Handelinge 10:44 tot 48 en dit lees dan so. En toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval, wat die woord gehoor het. En die gelowiges uit die besnydenis almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort is. Want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. Toe het Petrus begin spreek. Niemand kan toch die water weer dat hierdie mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het, nie gedoop word nie. En hy het beveel dat hulle gedoop moet word in die naam van die Here. Toe het hulle hom gevra om nog 'n paar dae te bly. Net so ver in die skrif vandag. Kom ons sluit weer die oë. Dankie Here vir u goedheid, dankie vir die woord wat u vir ons gegee het, wat u nie vir ons hoef te gegee het, maar u het, Here. Here, help ons om die woord vandag te regverdig en dit wat u aan ons openbaar. Maak ons harte sag, Here. Dat ons die woord nie net sal hoor nie, maar aanneem, Here. Dat het sal gevestig word in ons harte, dat ons dit sal kan uitleef, dat ons dit sal kan verstaan, Here. Dat ons die beter sal kan ken, Here. Sodat ons die beter kan aanbid. Vir wie is Here, maar ook vir wat hy vir ons gedoen het. Geef ons helderheid van verstand in hierdie oggend, Here, om u te ken. Want dit is ons begeerte, Here, is om u te ken, om nader aan u te groei. Soos Johannes die Doper gesê het, Here, minder van ons en meer van u. Help ons asseblief in dit. In Jesus naam. Amen. Nou, ons het laasweek gesien hoe Petrus by Kornelius se huis kom in Caesarea, wat ook 'n hawe stad is teen die Middellandse See, net noord van Joppe, van waar af Petrus hulle dan nou gekom het. En die groot deurbraak is natuurlik die feit dat Petrus in die huis gekom het van mense wat nie Jode was nie. Soos Petrus gesê het in vers 34 en 35, ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie, maar dat in elke nasie die een wat om vrees en geregtigheid doen, om welgevallig is. En om uit te brei op hierdie openbaring wat Petrus ontvang het, het ons gekyk na Galasiërs hoofstuk 3, waar Paulus precies hierdie onderwerp dan hanteer. En ons het gesien dat van wat sy nasie ook al is, of wat jou agtergrond ook al mag wees, en wie jou voorvader is, is absoluut irrelevant. Want die nageslag van Abraham bestaan nie uit die mense wat Abraham as 'n voorvader het nie, maar bestaan uit die mense wie dieselfde geloof het as Abraham. En daarom lees ons in Galasiërs 3 vers 7 tot 9, julle verstaan dan, dat die wat uit die geloof is, hulle is die kinders van Abraham. En die skrif wat vooruit gesien het, dat God die heidene uit die geloof sou regverdig, het vooraf aan Abraham die evangelie verkondig, met die woorde, in jou sal al die volke geseën word, sodat die wat uit die geloof is, geseën word, saam met die gelowige Abraham. En dit is redelijk eenvoudig om te verstaan. Abraham word geseën volgens die beloftes wat God aan hom gemaak het. En die mense wat saam met hom geseën gaan word, is die mense wat dieselfde geloof het as hy. En nie die mense wat bloot net fisies sy nageslag is nie. En daarom bevestig Paulus dit ook aan die einde van Galasiërs 3 vir ons, deur om te sê, vanaf vers 28 en 29, daar is nie meer Jood of Griek nie. Daar is nie meer slaaf of vryman nie. Daar is nie meer man en vrou nie. Want julle is allemaal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham. En volgens die beloftes, erfgename. Die enigste vereiste, of jy deel is van die nageslag van Abraham, en volgens die belofte ook erfgename is, is of jy in Christus is, of nie. As jy nie in Christus is nie, ongeag of jy Jood is of nie, dan is jy nie die nageslag van Abraham nie. En jy is dan ook nie 'n erfgenaam, volgens die belofte nie. In Christus alleen word ons kinders van die lewende God. In Christus alleen is ons erfgename, volgens die belofte. In Christus alleen word ons saam met Abraham geseën. En in Christus alleen het ons 'n erfporsie in die hemele. Daar is geen hoop buite Christus nie. Jy kan jou bloedlyn 100% terugtrek na koning Dawid toe as jy wil, en dan van daar af selfs terug na Abraham toe as jy wil. Maar dit is absoluut irrelevant, want as jy nie in Christus is nie, deel jy nie in die burgerskap van Israel nie. Christus alleen is ons hoop, en daar is geen hoop buite Christus nie.
En soos Petrus dan sê, God is geen aannemer van die persoon nie, maar in elke nasie. Die een wat om vrees en geregtigheid doen, dit is hulle wat om welgevallig is. En in hierdie geval het die Here welbehaag in Cornelius, in sy huisgesin, en ook in sy vriende wat daar saam met hom in die huis is. Nie oor wie hulle voorvader is nie, maar omdat hulle die Here vrees. Omdat hulle die Here vrees. Ons sien toe hoe Petrus die evangelie aan Cornelius hulle verduidelik, vanaf vers 37 tot 43, maar terwyl Petrus hulle vertel van die evangelie, word hulle geonderbreek. En ons lees dan vers 44, en toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. En wat ons dan hier sien is wat baie teoloë noem die Pinkster van die heidene. Die Pinkster van die heidene. Want net soos die Heilige Gees uitgestort was oor die Jode op die dag van Pinkster, waarvan ons dan nou gelees het in hoofstuk 2 en almal in tale begin praat het, is dit precies wat ons hier sien gebeur onder die heidene nou. En ons sal dan ook sien in hoofstuk 11 van Handelinge hoe Petrus terugverwys na hierdie spesifieke gebeurtenis en hoe Petrus ook die vergelyking trek tussen dit wat hier gebeur in ons hoofstuk en wat ons by die dag van Pinkster gesien het in hoofstuk 2, waar Petrus aan Handelinge 11 vers 15 tot 17 vir ons sê, en toe ek begin spreek het die Heilige Gees op hulle geval, soos ook op ons in die begin. En ek het die woord van die Here onthou hoe hy gesê het, Johannes het met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. As God dan aan hulle dieselfde gawe gegee het, soos aan ons, wat is die Here Jesus, wat in die Here Jesus geglo het, wie was ek dan, dat ek God kon verhinder? En wat ons in gedagte moet hou, is weer eens dat hier waar die heidene ook die gawe van die Heilige Gees ontvang, volgens baie teoloë is, ten minste plus minus 8 jaar, nadat die Jode gedoop was in die Heilige Gees by die dag van Pinkster. Maar hoekom het dit so lang gevat voor die evangelie tot die heidene gekom het, of totdat hulle gedoop was so met die Heilige Gees? Want soos ons laas week gesien het in Galasiërs 3, die doel van die wet was juist om Abraham se fisiese nageslag in bewaring te hou, totdat die Messias sou kom, sodat hulle die eerstes sou wees om erfgename te wees van die beloftes wat God aan Abraham gemaak het. Die Israeliete was die enes wat in bewaring gehou was deur die wet, en die ander mense nie, totdat Abraham se saad, Jesus Christus, sou kom, soos ons laas week gesien het, aan wie die beloftes dan ook behoort. En daarom sê Paulus ook byvoorbeeld in Romeine 1 vers 16, want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God tot redding vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood en ook vir die Griek. Ook in Jesus se bediening self sien ons in Matteus 10 vers 5 tot 7 daar staan. Jesus het die 12 uitgestuur en hulle bevel gegee en gesê, moenie gaan op pad na die heidene nie en moenie ingaan in die stad van die Samaritane nie, maar gaan liever na die verlore skape van die huis van Israel en gaan preek en sê die koninkryk van die hemele het naby gekom. Met ander woorde, die Heilige Gees en die evangelie wat eers 'n paar jaar na Christus se hemelvaart en na die uitstorting van die Heilige Gees by die dag van Pinkster op die Jode uitgestort word op die heidene, is in lyn met die primêre doel ook van die wet, soos ons laas week gesien het. Want God het die Israeliete in bewaring gehou deur die wet, jy sodat hulle die eerstes sou wees aan wie die evangelie verkondig sou word en die beloftes wat aan Abraham gemaak was, soos ons laas week gesien het, eerste aan sy eie nageslag tot vervulling sou kom, voordat aan enigiemand anders tot vervulling sou kom, of aan die nasies sou kom, soos ons laas week gesien het in Genesis 22 vers 18. Maar omdat daar nou 'n paar jaar verby gegaan het, vandat die Heilige Gees op die Jode uitgestort was, kan 'n mens dan ook hierdie verbasing verstaan van die Joodse gelowiges wat dan nou saam met Petrus gekom het na die huis van Cornelius, dat die Heilige Gees nou uitgestort word op die heidene. En daarom lees ons dan in die volgende twee verse, en die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op die heidene uitgestort is. Want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak. En dit is natuurlik presies wat ons by Pinkster sien gebeur het, waar die disippels met die Heilige Gees vervul was en hulle ook in tale begin praat het en ook die name van die Here groot of die naam van die Here groot gemaak het. Waar ons gesien het in Handelinge 2 vers 11, die mense van ander lande sê, ons hoor hulle in ons eie taal
oor die groot dade van God spreek. En dit is precies dan wat ons ook hier so in hoofstuk 10 sien. Maar die feit dat die Heilige Gees ook uitgestort word oor die heidene, is in lijn met die hele thema van wat ons sien in hoofstuk 10. En alles wat die Here vir Petrus gewys het, deur die visioen, word nou bevestig, deur God self. Alles wat ons gelees het tot en met hierdie punt toe, word nou bevestig deur God self, wat sy gees uitstort oor die heidene. Soos ons al gesien het, Petrus het vir Cornelius gesê in vers 28, Julle weet dat het ongeloof is vir 'n Joodse man om met iemand van 'n ander volk omgang te hê, of om te besoek. Maar God het my getoon dat ek geen mens onheilig of onrein mag noem nie. En Petrus gaan dan ook aan in vers 34 om te sê, Ek sien waarlik dat God geen aannemer van die persoon is nie, maar dat in elke nasie, die een wat om vrees en geregtigheid doen, hom welgevallig is. Nou as Petrus dit bloot net gesê het en dit was daar gelos gewees, dan sou dit nie waar gewees het nie. Maar ons weet dat wat Petrus gesê het, wel waar is, want God bevestig dit. Deur om nie net sy gees op die Jode uit te stort nie, maar op mense van alle nasies, onder andere dan ook Cornelius en sy huishouding. En daarom sê Paulus in Galasiërs 3 vers 13 en 14, Christus het ons losgekoop, van die vloek, van die wet, deur vir ons 'n vloek te word. Want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan die hout hang, sodat die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus en dat ons die belofte van die gees die geloof kan ontvang. Met ander woorde, hoekom het Christus ons losgekoop van die vloek en namens ons 'n vloek geword? Sodat, sê Paulus, die seun van Abraham na die heidene kan kom in Christus Jesus en dat ons die belofte van die gees die geloof kan ontvang. En dit is precies wat ons hier sien gebeur. En dit is ook die merkwaardigheid van wat ons in hoofstuk 10 van Handelinge sien gebeur. En dit is, soos ons in vers 36 gelees het, die Here is die Here van almal, sê vers 36 vir ons. Die Here is die Here van almal en die Here bevestig dit deur om sy gees uit te stort op almal wat sy naam vrees, ongeag wie jy is. En hierdie is 'n kardinale punt van die Nuwe Testament. En ons sien dit is 'n uiters belangrike doktrine en dit is juist hoekom Paulus dit keer op keer noem in die briewe wat hy vir die verskillende kerke skrywe. Ons sien hy sê vir die Galasiërs in Galasiërs 3 vers 28 en 29, daar is nie meer Jood of Griek nie, daar is nie meer slaaf of vryman nie, daar is nie meer man en vrou nie, want julle is almal een in Christus Jesus. En as julle aan Christus behoort, dan is julle die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. Ons sien hy sê dit vir die Efesiërs, in Efesiërs 2 vers 17 tot 19, waar staan, en hy die evangelie van vrede kom verkondig aan julle wat ver was en aan die wat naby was. Want deur hom het ons albei, dit is Jood en Heiden, die toegang deur een gees tot die Vader. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Ons sien Paulus skryf ook vir die Romeine, in Romeine 10 vers 12, waar hy sê, want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here tog is die Here van almal, en is ryk oor almal wat hom aanroep. Paulus skryf dieselfde aan die mense in Kolosse, waar ons lees in Kolossense 3 vers 9 tot 12. Lieg nie vir mekaar nie, omdat jylle die ouwe mens met sy werke afgelê het, en jylle jyl met die nieuwe mens bekleed het, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper, waar daar nie Griek en Jood, besnedene of onbesnedene, barbaar, skif, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Bekleed jylle dan as uitverkorenes van God. En Paulus sê dieselfde vir die gelowiges in Korinthe. Waar ons lees in 1 Korintiërs 12 vers 13, hy sê, want ons is allemaal ook deur een gees gedoop, tot een lichaam, of ons Jode of Grieke is, slawe of vrymanne. En ons is allemaal van een gees deurdronge. Paulus sê vir die gelowiges in Filippi, dat sy Joodse agtergrond vir hom absoluut niks beteken nie. En hy sê in hoofstuk 3 van Filippense, dat die feit dat hy 'n Israeliet is, en dat hy besny is, en dat hy die wet gehou het as 'n Fariseer, en dat hy die Hebreër
van Hebreërs is, is absoluut irrelevant. En daarom sê in Filippense 3 vers 3, want ons is die besnijdenis, ons wat God in die gees dien, en in Christus Jesus roem, en nie op die vlees vertrou nie. Nou as die apostel Paulus iets skrywe vir 'n gemeente, dan is dit belangrik, want dit is deel van die woord van God. En as die apostel Paulus dieselfde ding sê en skrywe vir 2 of 3 gemeentes, dan moet ons regtig ernstig begin oplet wat hy sê. Maar selfs dit is nie eens die geval nie. Want Paulus skryf nie hierdie feit vir 1, 2 of 3 gemeentes nie. Want daar is byna nie een gemeente waarvoor hy dit nie sê nie. Hy sê dit vir die gemeente in Rome, hy sê dit vir die gemeente in Korinthe, hy sê dit vir die gemeente in Galasië, hy sê dit vir die gemeente in Efese, hy sê dit vir die gemeente in Filippi, en hy sê dit vir die gemeente in Kolosse. Van die 7 kerke vir wie Paulus skryf in die Nuwe Testament, is die gemeente van die Tessalonisense die enigste gemeente waar Paulus nie uitdruklik vir ons sê, dat daar nie meer Jood of Griek is nie. Aangesien hy eerder hulle wou bemoedig, as om doktrinies of doktrine te bespreek, omdat hulle onderhewige vervolging was, gedurende hierdie tyd. Hoekom is die boodskap wat ons in Handeling hoofstuk 10 sien, met ander woorde die feit dat daar nie meer onderskeid is tussen Jood en Heiden nie, so belangrik, dat Paulus hierdie selfde boodskap so te sê aan al die kerke skrywe, vir wie hy briewe skrywe in die Nuwe Testament? Hoekom is dit so belangrik? Want as dit nie waar was nie, is ons, wat nie fisies die nageslag van Abraham is nie, almal van ons wat hier sit vandag, absoluut hopeloos in ons verlore toestand. En ons sou absoluut geen hoop of vrede gehad het nie. Want as dit nie waar is nie, en daar nog onderskeid is om te maak tussen Jood en Griek, dan gaan ons ook nie geseën word saam met die gelowige Abraham nie. Soos Galasiërs 3 vers 9 vir ons gesê het. As dit nie waar is nie, dan is ons nie die nageslag van Abraham en volgens die belofte ook erfgename nie, soos Galasiërs 3 vers 29 vir ons gesê het. As dit nie waar is nie, dan het ons as heidene nie burgerskap saam met Israel nie. En ons deel dan ook nie in die verbonde van die beloftes, soos wat ons gelees het in Efesiërs 2 vers 12 nie. As dit nie waar is nie, dan is daar nog 'n muur en 'n skeiding tussen Jood en Griek, soos wat Efesiërs 2 vers 14 vir ons gesê het. As dit nie waar is nie, dan sou daar nog vyandskap gewees het tussen ons, soos Efesiërs 2 vers 15 vir ons sê. As dit nie waar is nie, dan is daar geen evangelie van vrede vir ons wat heidene is nie, soos wat Efesiërs 2 vers 17 en 18 vir ons sê. As dit nie waar is nie, dan is die Here nie die Here van almal nie, maar net die Here van die Jode. Soos ons lees in Romeine 10 vers 12. As dit nie waar is nie, dan is ons nie die uitverkorenes van God, soos Kolossense 3 vers 12 vir ons sê nie. En as dit nie waar is nie, dan is ons almal nie saamgedoop deur een gees tot een liggaam nie, soos 1 Korintiërs 12 vers 13 vir ons sê nie. Maar wat ons sien in Handelinge hoofstuk 10, is dat die Here nie 'n aannemer van die persoon is nie, en dat in elke nasie, die een wat om vrees en geregtigheid doen, om welgevallig is, en dat daar nie meer onderskeid is tussen Jood en Heiden nie, en dat geen mens onrein genoem kan word nie. En die Here bevestig dit vir ons, deur om sy gees uit te stort, nie net op die Jode nie, maar hy wys sy genade teenoor ons wat eens ver was. Hy stort sy gees uit op die heidene. Wat beteken, dat almal wat in die geloof is, is wel, soos ons nou al gesien het, saam met Abraham geseën gaan word. Ons is die nageslag van Abraham en volgens die beloftes erfgename. Ons het burgerskap saam met Israel en ons deel in die verbonde van die beloftes. Die skeidingsmuur tussen Jood en Griek is afgebreek. Daar is nie meer vyandskap nie, want die evangelie van vrede het tot ons almal gekom. Die Here is nie net die Here van die Jode nie, maar hy is die Here van almal. En ons is die uitverkorenes van God. En ons is saam gedoop deur een gees tot een liggaam.
En dit is as gevolg van hierdie feite, wat absoluut noodsaaklik is om te verstaan, dat Paulus het ook basis vir elke kerk skrywe, waarvoor hy skrywe, waarin sekere van die Nuwe Testament boeke selfs hele hoofstukke afsonder, om hierdie punt vir hulle te verduidelik. Maar verstaan ons dan, die erns van die saak en die genade wat ons hierin het, in Christus Jesus. Verstaan ons die genade van die feit, dat Christus dan gekom het. Want as het nie vir Christus was nie, het ons absoluut niks, nie een, van hierdie beloftes gehad nie. Christus en Christus alleen is die verskil tussen of ons mede-erfgename is of nie. Of ons mede-burgers is saam met Israel of nie. En of ons volgens die beloftes erfgename is of nie. En of ons geseën gaan word saam met Abraham of nie. En dit is hoekom hierdie onderwerp so gereeld voorkom in die boeke van die Nuwe Testament, want as het nie vir Christus was nie, sou ons as heidene die armsaligste van mense gewees het, sonder hoop, sonder vrede, en ons sou absoluut geen erfporsie gehad het in die hemel nie. Maar Christus, wat opgetree het as hoëpriester, van die toekomstige weldade, het hier die groter en volmaakter tabernakel, wat nie met die hande gemaakt is nie, dit wil sê wat nie aan hierdie skepping behoort nie, ook nie met die bloed van bokke en kalvers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom en 'n ewige verlossing teweeg gebring. Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers, wat die verontreinigings besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien. En daarom is hy die middelaar van die nuwe testament. So dat terwyl daar 'n dood plaasgevind het vir die verlossing van die oortredinge onder die eerste testament, die wat geroepe is, die belofte van die ewige erfenis kan ontvang. Hebreërs 9 vers 11 tot 15. Laat ons dan nie min maak van wat Christus vir ons kom doen het nie. Laat ons nie min maak dat Christus die rede is, dat ons wat voorheen vervreemd was van die burgerskap van Israel, nou mede-burgers kan wees nie. Want soos 2 Korintiërs 1 vers 20 vir ons sê, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees, in hom, Jesus Christus, is hulle ja en in hom, Amen, tot heerlikheid van God deur ons. Al die beloftes vind hulle vervulling in Christus Jesus. Hoeveel daar ook al mag wees, sê Korintiërs vir ons. Laat ons nie min maak van Christus, wat vervulling gebring het van die beloftes aan Israel en die feit dat in hom al die nasies van die aarde geseën gaan word, saam met die gelowige Abraham nie. Laat ons nie min maak van Christus nie, want hoeveel beloftes van God daar ook mag wees. In hom, Jesus Christus, is hulle ja en in hom alleen, is hulle amen, tot heerlikheid van God deur ons. Ons maak min van God se heerlikheid, as al die beloftes nie ja en amen is in Christus nie. Ons maak min van God se heerlikheid as al die beloftes nie ja en amen is in Christus nie. Maar al die beloftes is, hoeveel daar ook al mag wees, ja en amen in Christus Jesus, tot heerlikheid van God. En met dit in gedagte, hoe kan Cornelius hulle dan anders? As om gehoorsaam te wees om gedoop te word en deel te word van hierdie liggaam van Christus. En wie al die beloftes dan ook vervul word. Waar ons dan lees in die laaste verse, dat Petrus sê, vers 47 en 48, niemand kan toch die water weer, dat hierdie mense wat net soos ons die Heilige Gees ontvang het, nie gedoop word nie. En hy het beveel dat hulle gedoop moet word in die naam van die Here, toe het hulle hom gevra om nog 'n paar dae te bly. Hoe kan jy anders, as om te hoor wat Cornelius hulle gehoor het hierso, en om te hoor wat Christus gedoen het, en om te hoor dat daar vir jou erfporsie is, en om te hoor dat jy kan deel hê in die koninkryk van God,
en nie onmiddellik gedoop word, so dat jy jouself kan vereenselwig met hierdie realiteit nie. Hoe kan jy anders as om jouself nie onmiddellik te laat doop nie? Jy so dat jy kan deel wees in dit. Hoe kan ons dan anders as om onsself te vereenselwig met Christus en sy liggaam, in wie en deur wie al die beloftes van die Here tot vervulling kom? Daar is net een liggaam, in wie die beloftes tot vervulling kom, en dit is die liggaam van Christus. Daar is geen ander liggaam, geen ander entiteit, waarin die beloftes van God tot vervulling kom nie, behalwe alleenlik in Jesus Christus. En in Jesus Christus en sy liggaam alleen. Soos wat Christus gesê het in Johannes 10 vers 16. Ek het nog ander skape, wat nie aan hierdie stal behoort nie. Ek moet hulle ook lei, en hulle sal na my stem luister, en dit sal wees, een kudde, een herder. Een kudde, een herder. Daar is net een kudde, en daar is net een herder. Maar is ons deel van hierdie kudde? Of is ons nie? Die beloftes en die erfporsies wat ons ontvang in Christus, wanneer ons deel word van hierdie kudde, waarvan daar net een is, is beter as enig iets wat enig van ons ooit sal kan begryp. Maar is ons deel van hierdie kudde? Van wie Christus die herder is? Nie een van die goeie beloftes wat God gemaak het teenoor die mensdom, gaan ooit sy vervulling kry, buite Christus nie. Nie een van die goeie beloftes gaan of kan hulle vervulling kry, buite Christus nie. Maar is hy ons herder? En laat ons nie onsself bluf om te dink dat ons deel van hierdie een kudde is, as ons nie sy stem hoor en gehoorsaam is nie. Want soos die Here sê in Johannes 10 vers 27, my skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. En net as dit die geval is in ons lewens, net dan is al die beloftes, wat hulle vervulling vind in Christus Jesus, van toepassing op ons. Net dan. Soos die Here dan ook in die volgende vers sê, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie, en niemand sal hulle uit my hand uittrek nie. Is ons deel van die kudde, want as ons nie is nie, en as ons nie in Christus is nie, soos Efesiërs 2 vers 12 ons sê, as ons nie in Christus is nie, dan is ons ook vervreemd van die burgerskap van Israel. Ons is vreemdelinge ten aansien van die verbonde van beloftes, en sonder hoop, en ons is sonder God in hierdie wêreld. As ons sonder Christus is, is ons vervreemd van die burgerskap van Israel, ons is vreemdelinge ten aansien van die verbonde van beloftes, en ons is sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld. Ons is absoluut verlore. Laat ons al ons hoop en vertroue dan plaas op die een wat die skeidingsmuur afgebreek het en een weg gemaak het vir heidense sondaars soos ons. Laat ons elke las aflê, laat ons die Here volg met ons hele hart en siel en verstand. Want alleenlik dan is die beloftes van toepassing op ons, as ons deel is van die kudde. Maar wat 'n voorreg is dit nie ook om ons lewens neer te lê vir die Here van die heelal wat sy lewe vir ons neergelê het. Wat 'n voorreg is dit nie. Hoe kan 'n mens dan anders as om die Here te volg? As ons sien dit waarvan hy ons deel maak. Hoe kan 'n mens anders? Net soos wat Cornelius nie anders kon as om gedood te word nie. En homself vereenselwig met hierdie realiteit nie. Hoe kan ons anders? As om al hierdie beloftes te sien, wat die Here vir sy volk beloof, en om nie alles neer te lee om het aan te gryp nie. Wat 'n voorreg is het nie, en wat 'n genade is het nie, wat die Here nie dan vir ons gee nie. Mag ons die Here volg met ons hele hart en siel, met ons hele verstand, want hoe kan ons anders? Kom ons sluit die oë. Here, wat 'n voorreg is het nie om U te ken nie. Te genade is het nie dat U vir ons gesterf het, Here, om ons naby te bring, so dat ons U kan ken, so dat U wet op ons harte geskrywe kan word.
so dat ons U kan aanroep, Here, en so dat ons kan deel in die verbonde van die belofte, soos wat U sê in die woord. Dat ons geseën kan word saam met die gelowige Abraham, soos die woord vir ons sê. Here, ons verdien het nie. Ons kan het nie verdien nie, geen mens kan het verdien nie. Here, ons erken en ons verstaan. Dit is as gevolg van die genade alleen. Here, ons dankie vir dit. Here, maar mag in ons harte werk. Mag U ons help en mag U ons oortuig deur die Gees. Dat ons lewens sal neerlê vir U, Here. Dat ons U sal volg met ons hele hart en siel en verstand, Here. Want hoe kan ons anders as ons kyk na dit wat U vir ons gegee het? As ons kyk na dit wat U vir ons beskikbaar gestel het? Dat U vir ons deel maak, Here, en dat U ons seën saam met die gelowige Abraham. Here, hoe kan ons anders? As om U nie met ons hele hart en siel en verstand dan te volg nie. Maar Here, help ons in dit, want U weet en ons weet dat ons is maar sondaars, ons is hardkoppig, Here. Ons neig na die dinge van die wêreld. Maar dit mag het ver van ons af wees. Mag ons U ken in al ons weë, Here. Alles wat ons doen, mag ons eer en glorie aan U heilige naam bring. Mag ons U volg met ons hele hart en siel en verstand. Maar Here, help ons in dit. Wees ons weer eens genadig, Here. Maar Here, ons dankie ook dat ons kan weet dat niemand ons uit U hand uit kan ruk nie. U kyk na U skape. En dankie dat dit is waar ons vrede lê. Dat U na ons kyk, die Here van die heelal. Maar Here, ek bid vir elke persoon hier vanoggend en waar ons uitgaan in hierdie week. Mag U ons oortuig, Here, van ons sonde. Mag U ons oortuig, Here, dat as ons nie deel is van die kudde nie, dat ons sal bekeer, o Heer. Dat ons sal verstaan wat U vir ons gedoen het aan die kruis. Dat U wat ons, wat eens ver was, naby gebring het, Heer. Dat U vir ons gesterf het, sodat ons U kan ken. Sodat U ons kan deel hê in die burgerskap van Israel. Ag Heere, mag ons U genade begryp. Mag U ons het gun om te bekeer. En mag U ons het gun, Heere, om U te volg met alles wat ons is. In Jesus naam vra ons, het nie oor ons het verdien nie, Here, wat ons doen nie, maar oor die genade groot is. Wees met ons, o Heer. Amen. Amen.